Goeiemôre broers en susters. Ek groet julle in die wonderlike naam van ons koning Jesus, die grootste en soetste naam bo alle name. Ek wil vanmôre weer eens eerstens begin om vir elke moedertjie vanmôre 'n baie geseënde Moedersdag toe te wens en mag die Here julle ryklik seën in die dag wat voorlê en in die toekoms. Ek wil hê u moet vir my net daar waar u is, u oë toemaak, dat ons net ons Here Jesus dankie sê. Vader, ons kom vanmôre na u toe, Here, met 'n dankbare hart vanmôre. Here, ons kom vanmôre en ons sê vir u eerstens, Here, dankie Here dat u daar was, dat u daar is en dat u altyd daar sal wees vir ons. Here, dankie vir die liefde, dankie vir die genade dat ons weer eens vanmôre ons oë kan oopgemaak het, Here. Here, ons kom vanmôre en ons bring U al die lof, al die eer en al die aanbidding. Want U is waardig om geloof en prys te word, Here. Here, ek wil vanmôre vir U dankie sê vir elke moeder vanmôre, Here. Here, dankie vir dit wat ons moeders vir ons beteken en vir ons doen. Here, ek wil al die seën, al die liefde en al die genade oor elke moedertjie vanmôre uitpleit vanmôre, Here. Here, die stukkie wat ek gaan lees vanmôre, Here. Here, ek wil vir U sê dankie dat dit vir my gegee is, Here. En ek loof en ek prys en ek dankie daarvoor. Amen en amen. Geliefde broers en susters, ek wil net een versie vanmôre met u deel. En dit is so kosbaar vir my op hierdie spesiale dag. Ek wil net vir u lees vanmôre Eksodus 20 vanaf vers 12. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Tot sover. Jy weet, broers en susters, 'n moeder is een van die belangrikste persone in 'n huis. Want 'n moeder voorsien elke dag vir ons as haar familie. En ek wil vanmôre spesiaal vir die kinders sê, eer julle vader en julle moeders, want dit is wat die woord van die Here vir ons sê. Seuns, dogters, wees lief vir julle moeders en doen wat julle moeders vir julle vra om te doen. Want u weet, wanneer die Here gekom het en hy maak die oë van haar moeder toe, dan is dit te laat om vir jou moeder te sê, ek is lief vir jou, of ek waardeer jou. Want jy sien, broers en susters, so seer soos Jesus gehad het toe hy in die kruis gehang het, en sy moeder daar voor die kruis gestaan het en gesien het wat hulle alles met hom gedoen het, het Jesus vir sy broers, sy disippels gesê, daar is julle moeder. So jy sien, broers en susters, 'n moeder is 'n baie belangrike persoon in 'n huis. Ek wil vanmôre net vir u sê, waardeer jou moeder. Want 'n moeder speel 'n baie belangrike rol in ons daaglikse lewe. Mag die Here u vandag op hierdie spesiale dag julle seën en julle toevou met sy kosbare liefde. En ek wil vanmôre vir u sê, moeders, ons waardeer julle. Ons is lief vir julle. Want ons kyk op na julle. Want as dit nie vir 'n moeder is wat die fondament lê in 'n huis nie, dan sal alle dinge te vergeefs nie loop so dit moet gaan nie. Maar 'n moeder weet wat die beste in 'n huis vir haar familie is. Tot sover. Mag die Here u seën. Mag die Here die paar woordjies aan u seën vanmôre. En vir elke moeder, mag hierdie dag vandag net met rose gesaai wees. En mag u 'n geseënde Jesusdag hê. Kom ons bid net saam. Here, onse Here, ek wil vanmôre vir u dankie sê, Here, dat ons nog die voorreg het om vir ons moeders te kan sê, ons is lief vir jou. Dan is daar van ons wat nie meer 'n moeder het nie. Here, maar ons weet, vir elke ander moeder is ons baie lief voor. Ons sê vir u dankie, Here. Gaan met elkeen vandag. Here, seën elke moeder vandag. In die wonderlike naam van Koning Jesus. Amen en amen.